Geluk, relativiteit en waarom jy vreemdelinge langs die pad moet groet. Welkom by Onder die bome. Goeiedag, jy wat honger na wysheid en kennis, jy wat altyd meer wil weet. Onder die bome is 'n reeks oor filosofie bestaande uit 10 episode waar ons by die Garofoon-inisiatief meer leer oor die inhoud, toepassing en ontwikkeling van filosofie. Die Garofoon-inisiatief is 'n vereniging wat hom beywer vir die bevordering van die filosofie en filosofiese denke in Afrikaans. Ek is dan 'n dublesie en in die ateljee vandag is Herkules Boshoff, kenner op die gebied. Hierdie episode is met trots geborg deur Academia. As filosofie, politiek en ekonomiese sfere jou fascineer, dan is Academia se veelsidige graadkwalifikasie in politiek, filosofie en ekonomie die perfekte volgende stap in jou loopbaanreis. Besoek www.academia.ac.za vir meer inligting. Nou, goeiedag Herkules en welkom terug. Nee, dankie Daniel. Ons is goed om vir ou Lars weer hier te wees. Nou, ek moet sê ek's baie gelukkig om jou hier te sien, maar gewoonlik is geluk moeiliker bekombaar. Vandag oorweeg ons iets wat mense baie intens nastreef, die geluk. Nou, die eerste vraag is seker, is daar regtig so iets en dan is dit volhoubaar en behoort ons selfs dit eers na te streef? Ja wel, eh uh, Daniel, daar is nog al 'n handvol vrae en ek sal nou maar probeer so goed as wat ek kan om dit uh, te beantwoord. En ja, miskien sê jou vraag ook iets eintlik van die kompleksiteit van die woord geluk in die eerste uh, opsig omdat ons het eintlik op soveel eh uh, variëteit maniere gebruik. Ehm um, mm. so ons kan tegelijk praat van geluk op 'n verskeidenheid kollektiewe uh, vlakke, soos die gesin, skool, werk en daar's nou ook hierdie geluk eh uh, opnames wat hulle maak in die ekonomie. Ek is nie presies seker van die metodologie daar nie. Uh, en tog kan ons ook sê dat ons ons is nou maar elkeen op soek na ons eie geluk. So indien geluk dan nou soveelsoortig is, kan ons dit enigstens definieer. Wel ek gaan nou maar probeer. So geluk, sal ek in die eerste sin sê, is 'n uh, verweesenliking van die goeie. So verweesenliking het te maak met die realisering van potensiaal, die innerlike kragte van 'n van 'n persoon wat dan vrye uitdrukking vind uh op 'n gekultiveerde manier. So die vrye uitdrukking uh oftelwel die selfstandigheid is dan die een een aspek van die geluk. En ons kan dit ons kan dit net maar noem die uh aktiewe aspek van geluk. So die ander is die passiewe of die ontvang ontvanklike kant van geluk wat van buite af kom. So dit kan in geïnstitusionaliseerde forme neerslag vind soos om te leer in die skool lekker kos te eet by die dag wat iemand in jou gesin voorberei of iets dergeliks, iets wat met ander woorde uit die plig voorkom. Hmm. Um maar dit kan ook onverwags oor jou pad kom, uh soos die vriendelike groet op straat van 'n vreemdeling. Seker jy sal met my saamstem hoe somber sou hierdie sou ons elkeen se lewens gewees het sonder hierdie klein oomblikke en dit is baie maklik dat ons hierdie onderskeid kan tref en uh, baie tale interessant genoeg tref hierdie onderskeid ook in hoe hulle praat oor geluk waar jy in latyn bijvoorbeeld een stel woorde het vir geluk in die emosionele sin en geluk in die sin van 'n gelukskoot en dis dis 'n interessante onderskeid nou my vraag is aangesien ons dit nou as een ding hanteer in ons taal en, in ons bespreking vandag hierdie twee kante daarvan kan jy dalk net hulle verder vir ons uitlig en beskryf hoe hulle met mekaar in interaksie is Nou ja, goed, so die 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 wat ons dan genoem het die, die aktiewe kant, ek gaan dit nou maar noem die strewende kant en die passiewe kant. Uh moet ons ook sê dis dis nie net sommer uh jy weet nie alle strewe is gerig tot die goeie nie, jy weet uh en en so ook is alles wat ons van ander mense ontvang ook nie uh goed nie. So dit is belangrik dat met geluk het ons dit die gegeewe van strewe en, en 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 ontvangs van dinge maar dat dit spesifiek tot die goeie gerig moet word dink ek dit is waar die uh kruks van die saak lê ja uh maar geluk moet moet mense ook sê in die volle betekenis daarvan die volle verwesenlik daarvan moet beide hierdie aspekte bevat wat dan gerig word tot die goeie Uh, ja, met anderwoorde jy moet iets goeds aan iemand doen, maar jy weet jy moet in jouself ook na die goeie streewe. En ongelukkig, jy weet, is dit ook so dat baie keer in die skool of so, jy weet, uh in gesinne, jy weet iemand ontvang eintlik al die gereedskap wat hulle nodig het mm. om gelukkig te wees en dit die persoon dra net nie gelukkig uit nie, want die persoon het nie 'n streewe of daar daar's net nie daai dryfkrag tot geluk nie en sien nou maar daai ou gesegte jy weet jy kan 'n perd tot by die water bring maar jy kan hom nie uh laat drink nie so dit is net nou 'n ongelukkige die kompleksiteit van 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 geluk. Hmm, ek hou van hierdie kompleksiteit, maar ook uh, omdat dit 'n bietjie teen die narratief gaan van ons samelewing as 'n geheel nê, nee, is dat geluk word amper al afgesien as hierdie kitsoplossing. Uh, met geluk is iets wat jy kry in 'n McDonald's omtrent amper. Dis 'n vinnige, maklike oplossing vir jou probleme. Is daar hierdie is daar 'n vinnige kortpad na ware langtermyn geluk soos ons dit hier beskryf of is dit 'n uh, is, is dit is dit twee verskillende dinge uiteindelik? Ja, wel goed, ek dink soos ek dit sien eh uh, sal die woord geluk eintlik implisiet die eh uh, wat ek nou maar eh uh, jy weet of wat wat ons hom gaan noem diersaamheid inhou eh hmm. uh, want ons sê nou ander woorde soos plesier en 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 genot en so aan wat Jy weet dit dit kan tot geluk bydra. Jy weet mense kan uh, vir iemand 'n beloning gee vir iets wat hulle gedoen het of goed voel oor iets wat jy jy weet sê opstaan, jy sien die son skyn of wat ook al. Mm. Maar dit is nie noodwendig dat daardie dinge geluk gaan uh bewerkstellig nie, jy weet. En ek dink die ander fenomeen is iets soos dagstukkies, jy weet. Mm. Dit plaam my eintlik op 'n manier dat uh jy weet iets is jy weet 'n goeie goeie gesegde is, dis nou net veronderstel om vir daai 24 uur te hou, jy weet want hmm. dit is nie eintlik hoe jy geluk, jy weet, geluk is maar meer jy weet jy leer stelselmatig uh en uh en dit is maar meer dit het maar meer 'n jy weet nie daai onmiddellike uh effek op mense nie. Dis so om hierdie dierbaarheid van geluk uh, maar net iets oor te sê. Ehm um, gaan dit natuurlik gepaard om dierbaarheid te, te te sien manifesteer dit te maak met ons wat ons noem waaksaamheid. Uh so in die Engelse woord aware wat wat die oudgermaanse stam dra van wäre waar ehm um, sien ons sien ons iets hiervan jy weet om iets te uh, bewaarheid om iets maar jy moet iets ook insien hierdie verwesenliking van die goeie die awareness die uh, sien van wat is hier, wat is goed en dit gaan gepaard met bewaring so daai aware bewaar dit het, het eintlik daai stam in van die ware en die verwesenliking bewaarheid. Ja. En dis 'n interessante aspek wat ek dink 'n tema as dit begin deurskemer en dis dat geluk is ook soos jy sê jy kan die geleenthede het tot geluk, maar jy kan dalk dit nie verwesenlik nie omdat jy ontbreken in daai strewe. Sy so dit sê dat geluk nie seker is 'n ampere individuele oefening is op 'n sekere vlak waar jy as individu 'n plig het om vir jouself seker vrae te vra oor geluk en te beweeg na 'n plek waar jy dit nastreef in jouself in in vir jouself. Ja, ek dink 'n uh, mens kan nie geluk uh bereik uh, as jy nie dit vir jouself toeëien en vir jouself die vraag stel en ek dink meeste mense ek ek raai eintlik mense aan om uh, die diegene wat dit nog nie gedoen het nie om vir jouself te vra maar jy weet wat wat beteken hierdie woord vir my uh en al gaan sit jy net vir 20 minute en dink daaroor na en skryf dit vir jouself neer op 'n stuk papier dan het jy al dink ek 'n stap geneem want ons Jy het aktaakting mense onder die indruk dat 'n uh, tydskrif of so gaan vir jou voorskry wat wat geluk moet wees maar op die ander moet jy tot 'n mate moet ons elkeen maar maar ook daai vraag vir onsself uh, afvra. En hier is 'n interessante kwessie wat ek dink ook aangeraak moet word is as mens so praat oor dit as 'n individuele oefening dan klink dit ook asof dit selfsugtig kan wees. Ek dink nie dis heeltemal die bedoeling hiersin nie. Jy's die asofof van die diersaamheid, die idee van die diersaamheid van die geluk. So, sê as jy het geluk, iets iets wat berus in daai opsig minstens. Is 'n vraag om myself vra, maar uiteindelik is dit iets wat ek net vir myself bewerkstellig of beteken dit ook dat ek met ander mense op 'n bepaalde manier wil hand handel? Iets is dit is dit relatief of is dit half universeel? Ja, wel goed, jy weet soos ons nou vroeër beskryf het die die passiewe en die strewende kant beantwoord hy al klaar op 'n manier die die vraag. Hmm. Uh omdat jy dit ontvang van ander mense af, het dit daai universele aspek, hmm. maar omdat jy self ook daarna moet streewe, het dit ook daai relatiewe aspek, maar hierdie hmm. twee aspekte is in 'n noodwendige spanning en in 'n dialoog hmm. en is ook aanvullend uh tot mekaar. So <laughs> dit gaan nou my my filosofievriende nie baie gelukkig maak as ek dit nou so stel nie, maar Jy weet, uh, want dit moet altyd moes nou of die een of die ander wees, relatief of universeel, maar maar in hierdie geval is dit beide. Ehm um, so so ja, ek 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 ek, ek antwoord dit net maar ongelukkig op daardie onbevredigende manier vir my, filosofievriendig. Maar soos jy sê, bevrediging korttermynbevrediging is nie noodwendig gelykstaande aan geluk nie. So hoopelik kan hulle geluk vind in hierdie bietjie nader nastreef en bietjie meer daaroor te gaan besin. Regwaar. Okay, Dankie, Danie. Nou ja tu, ek hoop dat jy as luisteraar gelukkig gelaat is deur hierdie episode van Onder die Bome wat juist dan gehandel het oor geluk. Belangrike vrae, iets om vir jouself te gaan afvra en ek dink dis die hele idee van hierdie inisiatief. Skakel gerus volgende week in as ons kuns te raak met die filosofie. Onder die Bome word aan jou gebring deur Pod Media en die Garfoon inisiatief in samewerking met Marula Media.